Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Woensdagoggend. Joh, waar daar 'n stormwind hier in ons provinsie deurkom, ook hier by ons. So wees maar versigtig vandag, wees maar versigtig as jy iewers op die paaie ry ook. Is regtig nie mooi weer vandag nie. Maar ons het 'n baie mooi teks. Ons gaan voort met Jesaja 40. En nou moet jy die konteks van alles onthou. Onthou elke keer vir hoe lank, vir hoeveel kere in Jesaja was daar waarskuwings, harde woorde van die Here. En uiteindelik het hulle die land verloor en baie ander profete wat ook hulle aangespreek het. Die volk was gewoond aan oordeel. En hoor nou hierdie boodskap. Onthou nou sit hulle daar in ballingskap. Klim op 'n hoë berg Sion, boodskapper van vreugde. Verhef jou stem met krag Jerusalem, boodskapper van vreugde. Verhef dit. Moenie bang wees nie. Sê vir die dorpe van Juda: Hier is julle God. Sjoe. Jy hoef nie meer saggies te praat nie. Jy hoef nie meer bang te wees nie. Sê vir die dorpe, sê vir almal, hier is julle God. En hier lê die troos. Die teenwoordigheid van die heilige God. God wat ingryp om te help en te red. Mag ek en jy ook dit vandag beleef. Mag ek en jy beleef, maar hier is ons God. Amen. Here almagtige God, baie dankie vir die ongelooflike teks. En ja Here, help ons om dit ook te hoor en te beleef. Dat ons ook kan ervaar dat U hier is. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.